Ons het daarom hierdie verantwoordelikheid om te verteenwoordig en om te heers, maar ons het 'n groot probleem en dit is sonde. Sonde het ons kom reuneer. Sonde het gemaak dat ek en jy sukkel om 'n verhouding te bou met God. Sonde het kom maak dat ek en jy wegskram, soos Adam weg gaan kruip vir die Here. Eva, soos Adam, Here, dit was nie ek nie, maar dit was sy, dat ons ander beskuldig, en dat ons die heeltyd wegskram van verantwoordelikhede. Sonde doen dit selfs in kinders van die Here se lewe. Dit kan wees dat jy op hierdie oomblik, waar jy sit, vasgevang is in sonde, en jy probeer dit net uitblok en nie daaroor dink nie, en die Here roep jou terug, en hy roep jou terug, maar net soos Adam is jy besig om weg te kruip. Twee verse wat ek met jou kan deel, Romeine 3 vers 23, wat ons al baie keer hier gelees het, almal het gesondig. Dit sluit my en jou in. En wat doen dit? Dit laat ons ontbreek van God se heerlikheid. En nie net dit nie. Romeine 6 vers 23 sê die loon wat die sonde gee is die dood. Nie net die ewige dood nie, maar dit bring dood in die lewe in. Wanneer ek volhard in my sonde, wat doen dit? Dit breek my lewe af, dit breek my huwelik af, dit breek my verhoudings af, dit maak my seer, dit verkort my lewe, dit verkort die mense om my se lewens. En intussen kruip ek weg vir die Here. En daarom moet ek en jy weet, en nou wil ek ernstig met jou gesels. Ek wil ernstig, kan ek gou almal so ook kyk. Ek weet nie waar jy staan met die Here nie. Maar as jy nie gered is nie, dan pleit ek vandag by jou dat jy die Here Jesus aanneem. En jy weet, want jy weet in jou hart of jy die Here al aangeneem. Jy weet of jy vir die Here leef. Jy weet waar jy is. Ek kom pleit vanoggend by jou. As jy nog nie die Here Jesus aangeneem het nie, doen dit vandag. My default position is een van verlorenheid. Dis my standaard plek waar uit ek gebore word. Iewers, almal van ons se harte hinker na God. Maar die probleem is, omdat ons harte soveel bedrog is van geboorte af, vul ek dit met allerhande ander goed. Ek vul dit met afgode. En daarom is dit nodig dat ek en jy moet breek met daai ou lewe en die Here Jesus moet aangryp. Sodat ons hom kan verteenwoordig, sodat ons kan heers soos wat God het bedoel het. Amen.